Je ziet hier die gezegde waarop we staan. The best view comes after the hardest climb. Nou vrienden, die werkelijkheid van hierdie best views is dat soms moet jy nabij aan die kraanse of die afgrond kom om te zien wat ze skoonheid en wat ze mooi daar weggesteek is. Soms is het op een ver afstand of soms is het ook baie nabij jou. Maar hier die mooiste mooi van die leven wordt baie maal vertroebel dier die onreinhede, dier die afschuwelijkheid, dier die mens wat sy vingers kom insteek in die skoonheid wat God daar geskep het. En is eindelijk verskrikkelijk as een mens dink daaraan. Soms is hier die view niks noemenswaardig nie. Soms is het treffend, ja, soms tref dit op een baie donker plek. So is daar opmerkende viewpoints, as ek die woord kan gebruik. Daar is baie mooie dinge wat een mens kan sien in plekke soos Jerusalem en specifiek dan vanmorgen ook, as een mens dink aan Golgotha, is daar kostbare dinge wat gesien kan word. As jy by Golgotha vandag kom, dan sien jy die stad wat voor jou pronk. Jy sien die mense, want dis een massa mense wat daar rond beweeg. Recht voor Golgotha is daar vandag een busterminaal, en as jy die teleerstelling as een mens daar kom, en jy sien dit, en jy besef maar dis hoe dit was. Dit was een miernes van mense gewees in die tyd van die Heer Jesus. Jy sien die goed en die sleg. Jy sien die duisternis en jy sien die lig. En ek wil vanaai dat ons vandag vir 'n oomblik sal kyk na hier die plek Golgotha. Maar ek wil amper dit omdraai en sê, in plaas van dat ons gaan kyk na Golgotha, gaan ons wegkyk van Golgotha en ons gaan sien wat het Jesus gesien in daar die oomblikke. As een mens terugdink aan die Heer Jesus, dan het hy daar by Golgotha gekom en hy het Jerusalem gesien. Maar hy het ook een tyd voor dit alreeds vir Jerusalem gesien en gesê, soveel keer wou ek, maar julle wou nie. Die Heer Jesus het ook Jerusalem gesien toe hy inkom op 'n donkies rug, vir wat kon wees, maar wat nooit was nie. Hy het ook Jerusalem gesien wat onder die leiding van 'n ander leier is, genaamd Pilatus. En sy my eie mense het geroep, kruisig hom. Dit moes verstommend wees om te sien dat jou eie mense jou so verwerp. Hy moes gesien het, voor hy gesterf het aan die kruis, iemand vir wie hy direk sy lewe neergelê het, genaamd Barnabas. Want Barnabas is vrygelaat, sodat Jesus moes sterf in sy plek, en is die eerste persoon direk vir wie Jesus gesterf het. En as mens dink aan dit wat van hier die Golgotha af gesien moes word, dan is dit regtig insiggewend. En net ter inleiding, hier die Joodse kultuur is 'n baie interessante kultuur. Elke jaar breek hier die groot fees aan. En by hier die groot fees van die paasfees, 'n paar dae voor die tyd, wanneer die son begin sak, dan gaan die priester seuns na die priester toe en sê vir die priester, die tyd is hier. Die priester gaan nou uit, en hy gaan uit Jerusalem stad uit deur Bethlehem, en hy gaan na die herdersvelde toe om die lam te gaan haal wat geslag moet word. Wanneer hy dan nou uitgaan by hier die herdersvelde uit, dan drom die mense saam by die ingang van die stad, sodat wanneer hy terugkom, hulle hom kan besing. Hy sou dan terugkom met die lam wat gekies is, wat vlekkeloos is en sonder gebrek. Die lam word dan op sy skouers gelaai, want hy is soos die ou donkie van die volk, om die volk te dra voor die Here. Hier die lam moet met die hout waarmee hy geslag gaan word of geoffer gaan word, moet hy ingedra word terug na die tempel toe, en dan word hy vir 4 dae hier by die tempel gelos, vasgemaak in 'n kampie, sodat enige iemand in die hele volk kan kom nou, en kan kom kyk, of daar enige beletsel op hierdie lam is, of daar enige rede is waarom hy nie geslag kan word nie, en waarom hy nie versoening kan wees vir hulle sonde nie. Op hierdie selfde geleentheid, by hierdie fees, dan kom elke huisgesin ook, en hulle bring ook nou hulle lammetjie van hulle huis af saam, en hulle berei hierdie lammetjie voor tyd voor die tyd, en hulle troetel hom, en hulle was hom, en hulle kam hom, hy slaap op een van hulle beddens, op een van hulle kussings, en hulle troetel hom met 'n troetelnaampie, en so versorg hulle hierdie ou lammetjie, want dis hulle beste, beste offer, 1 keer die jaar. En
Nou die Here Jesus kom op daardie oomblik toe die hoofpriester moes terugkom in die stad Jerusalem in. Toe is die hoofpriester vir 'n oomblik te laat. En op daardie oomblik kom Jesus op die donkie se rug. Want die lam wat geoffer moet word, mag nie self in die stad instap nie, hy moet gedra word. En die Here Jesus kom van daar af en hy is nou vir 4 dae in hierdie stad. In hierdie fees, wanneer hulle hierdie fees nou vier, en daar die mense elkeen hulle lammetjies bring, dan is dit 'n massa lammers wat geslag word. Dis duisende, maar duisende lammers wat geslag moet word by die tempelwyding. En die dag van Jesus se dood, sê die geskiedskrywers, was daar oor die 234.000 lammers wat geslag was. Maar die hooflam was hierdie dag nie geslag gewees. En op daardie oomblik toe hierdie priester daar moes inkom en Jesus kom in, maak hulle soos presies die volk altyd sou maak, want wanneer daar die een inkom, dan lê hulle die palmtakke voor hom neer vir hierdie lam wat geslag moet word. En hulle sing Psalm 114 tot Psalm 118 vir hierdie persoon toe. En op daardie oomblik kom Jesus in, en daarom is hulle vir hom so woedend kwaad, want hy kom ontheilig eintlik hulle fees in hulle oë. In die oggend van die kruisiging het hulle vir 4 dae lank gesoek, en hulle kon niks vind aan hierdie Jesus wat sê dat hy nie geslag kon word nie. En Jesus word toe gekruisig, vroeg die oggend. En voordat hulle die amptelike lam kon gaan slag die dag by die tempel, hang Jesus aan die kruis. En terwyl hy hang aan die kruis, roep hy, Vader, waarom het u my verlaat? En die volgende oomblik blaas hy sy asem uit. En het word duister binne 'n oomblik se tyd. En binne 'n oomblik se tyd breek daar 'n heilige Sabbat aan en al hierdie priesters wat nou wou gaan offer het, kon toe nie gaan offer nie, want die oomblik toe dit donker word, toe breek die Sabbat vir hulle aan en hulle het nooit daardie dag hulle hooflam geoffer nie. Want die hooflam van ewigheid was klaar geoffer gewees. Nou ek wil nie nooi om vandag die woord van die Here saam met my oop te maak in Markus 15. Markus 15 gaan ons saam lees. Vanaf vers 21. Nou, ek hoop nou nie een van julle horlosie sien nie, want ons het vandag, ek dink, 13 punte julle. Is julle alright? Haal gou jou horlosie af, sit hom onder jou neer. Ek beloof, ek gaan nie lang wees nie, hoor. Maar julle moet vasbyt, want vanmorgen gaan vinnig gaan, hoor. Ek lees vir ons in Markus 15, vanaf vers 21. En hulle het 'n sekere Simon van Sirene, wat van die veld afgekom het, die vader van Alexander en Rufus, gedwing om sy kruis te dra. En hulle het hom gebring op die plek Golgotha. Dit is, as dit vertaal word, plek van die hoofskedel. Toe gee hulle hom wyn met mirre gemeng om te drink. Maar hy het dit nie geneem nie. En nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp oor wat elkeen moes kry. En dit was die derde uur toe hulle hom gekruisig het. En die opskrif van sy beskuldiging was bokant hom geskrywe, die koning van die Jode. Hulle het ook 2 rowers saam met hom gekruisig, een aan sy regter en een aan sy linkerkant, en die skrif is vervul, wat sê, en hy is by die misdadigers gereken. En die voorbygangers het hom gesmaad, terwyl hulle hul hoof geskud en sê, ha, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, verlos jouself en kom af van die kruis. En so het ook die owerpriester saam met die skrifgeleerders gespot en vir mekaar gesê, ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons kan sien en kan glo. Ook die wat saam met hom gekruisig is, het hom beledig. En toe dit die 6de uur was, kom daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eloi, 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 lama sabachthani, wat as dit vertaal word beteken, my God, waarom het u my verlaat? Sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, kyk, hy roep na Elia. Toe hardloop een en maak 'n spons vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. En hy sê, wag, laat ons sien of Elia kom om hom af te haal. Maar Jesus het met 'n groot stem geroep en die laaste asem uitgeblaas. En die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeer van bo tot onder. En toe die hoofman oor 100 wat daar reg voor hom staan sien, dat hy so uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas het, sê hy, waarlik, hy was die seun van God, en daar was ook vroue, wat van ver af dit aanskou het, onder hulle was Maria Magdalena ook,
en Maria, die moeder van Jacobus, die kleine, en van Joses en Salome. Hulle het hulle gevolg, hom gevolg en hom gedien. Excuse, hulle wat hom gevolg het en gedien het toe hy in Galilea was. En baie ander vrouwe wat saam met hom opgegaan het na Jerusalem. Ons lees tot daar uit die wonderlijke woord van die Here. Die grootste gebeurtenis in hier die wereldse geschiedenis. Die een oomblik wat het alles verander het, wat jou en my verlede en ons toekomst totaal kon verander het, wat ons by ons volle potentiaal kon wys het, en die wereld is vir ewig verander in een oomblik en een oogwink. En wat kan ons sien deur Jesus' oë van hier die kruis af? En ek wil graag met u vanmorgen praat oor hierdie onderwerp, want deur die Here Jesus' oë van hierdie kruis af is daar kostbare dinge wat ons kan raak sien. Ons kyk altyd na Golgotha toe, maar ek wil hê jy moet vandag saam met my wegkyk van Golgotha af. En het tref mens nogal diep as jy sien wat Jesus gesien het, volgens hierdie geleese gedeelte. En daarom dat ons vandag 13 gedagtes gaan deel. So hou vas. Die eerste een. Deur Jesus se oë sien ons die wat besig was. Ons lees dit in vers 21. Vers 21 sê, en hulle het 'n sekere Simon van Sirene, wat van die veld afgekom het, die vader van Alexander en Rufus gedwing om sy kruis te dra. Hierdie man was besig geweest met werk in die veld van die lewe. Hierdie man was besig geweest met familieverantwoordelikhede, so hy kom van die een werksplek af, en hy gaan naar die volgende werksplek toe, en iemand kom en druk een kruis in sy arms in. Hy het seker gedink, you must be joking. Nou moet ek, wat soveel verantwoordelikheid het, wat so besig is, een dooie man sy kruis dra. Ek het meer as genoeg wat my besig hou. Ek kom nou net van die veld af van zwaar kry, die son het my geskroei, die weer was moeilik, dit was moeilike omstandighede. Dit is vroeg môre. Ek is dwars deur die donker nag alreeds gewees. Ek het 'n familie. En nou kom die woord van die Here en sê, hulle het hom gedwing. Nie so erg dalk oor wie se kruis dit was nie, maar oor hoe besig hy was en hoeveel verantwoordelikheid hy gehad het. Nou vriende, die werklikheid vandag is niks het regtig verander nie, want vandag is ons nog steeds net so besig. Vandag is dit nog steeds die hoofrede waarom ons sit waar ons sit in baie opsigte. Dis vandag die rede waarom het baie maal gaan soos wat het gaan in ons lewens, want ons is so besig geraak met soveel dinge, dat ons nooit die kruis kan opneem en Jesus kan volg nie. Ons is so besig geraak met baie dinge, dat het vir ons moeite geword het, om die wil van die Here baie maal te volbring. Ons het so besig geraak met baie verantwoordelikhede, en die duivel het ons om die bos geneem, en het ons lank al gesien kom, met al die goed, waarmee ons so besig geraak het. Ons trek by nummer 2, dit is vinnig. Die tweede ding wat hierdie man Jesus raak sien, toe hy daar in die kruis hang, was nie die wat besig was nie, maar ook die wat gebring moes word tot daar, wat nie uit hulle self gekom het nie, maar mense wat maar gekom het, want ander mense het hulle gebring. Vers 22 sê, en hulle het hom gebring op die plek Golgotha. Nou vriende, dit praat nou van Jesus wat gebring was tot daar, maar net soos wat Jesus gebring was tot daar, was daar 'n skare mense wat saam met ander mense gekom het, wat ook gebring was tot daar, wat moes kon kyk het na die nieuwswaardige gebeurtenis, wat moes kon kyk het na die geskiedenis wat verander in die wereld, wat moes kon kyk het na die indrukwekkendheid van wat die Romeinse soldate kan doen met een man. Hulle moes kon kyk het na die skokkendheid van die kruis, na die griesamheid wat daar voor hulle afspeel. En so moet ek en jy baie mal ook gebring word. Want as ek self moet kies, was ek dalk te besig. Want as ek self moet kies, het ek soveel ander dinge gehad wat belangrik was. Ja, dis die golfbaan, en is baie mal is dit die winkel, en is die familie, en is soveel dinge baie mal, wat ons verhinder. Doem nie, ons kan het nie in die week nie, ons is net te besig, doem nie. En ander weer, kom maar net as ek gebring word. Ons sien derdens, deur Jesus' oë, dat hy die raak sien, wat nie al heel beste gegee het vir hom nie, en ons lees het in vers 23, hy sê, toe gee hulle hom wijn en mirre gemeng om te drink, maar hy het nie geneem nie.
Hierdie wyn en mirre was 'n gebruiklikheid gewees in daardie tyd om iemand te help met pynverdowing. Nou die skrikwekkende daarvan is nie dat hulle ongenade probeer bewys het nie. Dit wys eintlik vir ons wat hulle planne met hom was. Hulle wou klaarmaak met Jesus. Hulle wou doodmaak. Hulle wou so gruwelik moontlik teenoor hom optree. En hier is Jesus wat voor hierdie mense staan om aan 'n kruis te kom hang. Hulle is hier om van Jesus ontslae te raak. En nou denk jy dalk vir myself, maar ek glo daarom nie een van ons is hier om van Jesus ontslae te raak nie. Maar het kan so makkelijk wees dat ons nie meer ons beste vir Jesus gee nie. Daar is dalk een stadium toe jy meer jou beste vir Here gegee het, toe jy meer vir Here gedoen het. Daar is een stadium toe jy dalk nou nie om verwens het nie, maar jy gee nie meer jou beste nie. Die volgende wat vir my uitstaan, is as een mens kyk deur die oog van die Here Jesus, dan sien jy ook die wat hom gekruisig het. In vers 24 sê die woord van die Here, en nadat hulle hom gekruisig het, daar is die wat hulle hande fisies aan God geslaan het, wat geen berou gehad het vir wat hulle doen nie, wat geen berou gehad het vir hulle sonde nie, wat geen vrees gehad het vir die God aan wie hulle hand aanslaan nie, wat geen morele standaard meer gehad het nie, hulle kruisige, onskuldige man, wat geen gewete meer gehad het nie, want hulle gee nie meer om oor reg en verkeerd nie, wat nie meer omgee oor lig en duisternis nie. Maar weer eens, denk ek, nie een van ons kan nou onder hierdie en tel dat ons Jesus gekruisig het nie. Maar vriende, dit is nog die berou. Of het ons dit ook verloos is hierdie mense? Het is die vrees van die Here, of het ons dit ook verloos is hierdie mense? Het ons die morele standaard eenkant geskuif van die woord van die Here, om God te bedien soos ons dink het moet wees, in plaas van hoe hy wil hê dit moet wees? Daarom het ek in hierdie môre juist vir u die wet van die Here wou voorlees, want hy het nog net verander nie. Sy verwagting van ons is dat ons hom sal dien met ons hele hart, en hele siel, en hele verstand. En niks minder is dit nie, en as dit minder is dit is, dan is ek deel van die, wat die spykers vastgeslaan het. Het ons nog die gewete wat ons oortuig, en vir ons sê, dat ons nie is waar hy ons wil hê nie. Dat ons nie doen wat hy wil hê ons moet doen nie. Of lyk ons maar net soos die wat rondom die kruis van Golgotha gestaan het. Ons gaan verder. Deur die Here Jesus se oë sien hy die wat iets van Jesus af moet kry. In vers 24 is daar 'n klompie mense, nadat hulle hom gekruisig het, sê hulle, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp oor wat elkeen moes kry. Hulle het nou die job klaar gemaak. Hulle het nou gedoen wat hulle moes doen. En nou speel hulle so'n bykie een speeliekie. En hulle dobbel so'n bykie met Jesus' klere. En hulle dobbel so'n bykie met die heilige van die hemel, sy kleringstuk. En hulle dobbel so'n bykie met dit wat heilig is. Want hulle moes iets uitkry. Vriende, hoeveel keer maak ons hierdie groot fout? Om te dink, ons kan die Here dien vir iets wat ek daar uit moet kry. Ons lewe in 'n dag waarin mense die Here dien, so dat ons sakke vol geld kan hê en 'n Ferrari kan ry, en al die seën en al die guns kan hê van die Here af, en gesond kan wees, en as ek nie meer gesond is, en wil ek nie meer die Here dien nie, dan bevraagteken ek die Here, en baie maal het ons hierdie dingetjies wat ons vir onsself gevat het, want ek moet iets kry. Vriende, is jy vanmorgen hier omdat jy iets wil kry? Of is jy vanmorgen hier omdat jy iets wil doen? Is jy vandag hier omdat jy maar doen wat jy moet doen, sodat jy die Here kan vertrou vir 'n salaris, en vir voedsel, en vir beskerming, dat het met jou sal goed gaan, en daar geen onheil oor jou sal kom nie. Doop jou kind, sodat jou kind niks sal oorkom nie. Dis jy goed waarvoor mense die Here wil dien vandag? Vir dit wat ek daaruit kan kry? Is dit vir jou wat hy vanmorgen sien? As hy van die kruis af kyk, en hy sien iemand wat hier is vandag, vir iets wat ek van God af moet kry? Want dit wat jy gekry het, is nie vir jou aanvaarbaar dalk nie. Die volgende een is, deur die Jesus se oë, sien hy die wat Jesus beskuldig het. In vers 26 sê hy, en die opskrif van sy beskuldiging was bokant hom geskrywe, die koning van die Jode. Jesus hang in die kruis, hierdie mense het so pas die beskuldiging bo hom vasgespyker, en hier hang Jesus, die beskuldigde, wat totaal onskuldig is. Nou dink ons van onsself, maar ons beskuldig hom nie. Maar hoeveel keer het jy al gevra, hoe kan een God van liefde dit doen? Hoeveel keer het jy al gesê, het hy my waarlik lief?
Het jy al ooit in jou lewe op 'n plek gekom wat jy gesê, hy gee nie om oor my toekoms nie? Het jy ooit op 'n plek gekom wat jy gesê het, vandat ek hom volg, kry ek net swaar? Het jy ooit in jou lewe gesê, ek bid en ek bid en ek bid, maar hy hoor nie? Het jy ooit in jou lewe gesê, hy het van my vergeet? Hy is net lief vir sekere mense. Hy is 'n diktator. Hierdie godsdiens is mors dood. Hy bestaan net in jou gedagtes. Het jy ooit gedink die Bybel is nie heeltemal waar nie? En hy is onfeilbaar van die een kant tot die ander kant toe nie? Het jy ooit gedink dis miskien net 'n lang storie? Maar vriende, as dit die geval is, dan is jy deel van die wat onbeskuldig het. Die volgende ene. Deur die Here Jesus se oë sien ons die wat betyds was om Jesus aan te neem, maar ook die wat te laat was om Jesus aan te neem. In vers 27 was daar twee roovers in die kruis gewees, een aan die regterkant en een aan die linkerkant. En vriende, vandag sit julle ook aan die regterkant en die linkerkant van hierdie kerk. En sommige van julle is te laat en sommige van julle is betyds. En jy is vanmôre hier, dit beteken jy is nog betyds om vandag te kan erken en om te kan aanneem en om te kan dien met jou hele hart. Maar teen daardie middag, toe die son ondergaan, toe was dit vir een van daardie twee te laat gewees. En nou moet jy jouself die vraag vandag afvra, hoe weet jy of die son vandag vir jou gaan ondergaan? En al wat die Here Jesus van jou en van my verwag, is dat ek en jy in afhanklikheid, met opregte harte, totaal oorgegee, en belydenis en berou vir wie ons is en waar ons vandaan kom, vir die Here sal sê, Here, hier is ek. Ja, sommige van ons is regs en sommige van ons is links. Maar as jy lees in vers 28, gee dit verder verduideliking, hy sê, en die skrif is vervul wat sê, hy is by die misdadigers gereken, en sê, nee, wacht, doe nie, nou gaan jy bietjie ver. Nie een van ons is misdadigers nie. Nou vriende, jy kan een misdadiger wees met een enkel oortreding, of jy kan een reeks misdadiger wees, of jy kan een gewoonte misdadiger wees, en eindelijk is ons maar niks anders in Godse oog as die ergste van die ergste nie. Al was dit ook net een keer. Het jy al een pen gevat, toe jy weet het was nie reg nie? Het jy al een woord gespreek, toe jy geweet het was nie reg nie? In Godse oog is dit hoe ons lyk. Vanmôre is jy nog betyds. Vanaand mag jy dalk te laat wees. Maar dan sien ons ook die Here Jesus sien die verbygangers. Mense wat by die Here Jesus verbygestap het en wat na hom gekyk het, sê die gedeelte. Hy sê in vers 29, en die verbygangers het hom gesmaad, kan jy dink. Hierdie verbygangers het hulle hoof vir God geskud. En hulle het hom gespot en gesê, ha, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou. Hulle kom en hulle gaan. En hulle smaad vir Jesus, vir die jong mense hulle mok. God. Hulle verwag iets van hom wie hy nie is nie. En hulle dink hulle die reg om so teenoor God op te tree. Kan jy jouself indink dat 'n mens so verwaand kan wees om te dink ek kan my kop skud vir God? Hoe skokkend is dit nie? Hulle versoek Jesus homself. Verkeer het ons nie al die fout gemaak. Ons is maar mens, en ons kom en gaan. En een dag is ons hier, en die volgende dag is ons nie hier nie, en dan wip ek my vir die dominee, en dan wip ek my vir die kerkraad, en dan wip ek my vir my vrou, en dan wip ek my vir die ene. Vriende, hoeveel keer maak ons die groot fout in ons lewe? Om voorbygangers te wees, en Jesus hang in die kruis, en hy sien jou kom, en hy sien jou gaan. Maar ons sien volgende, die Here Jesus sien ook die wat dink, hulle het iets om vir Jesus te sê. Hulle skud nie uit hulle kop nie, hierdie mense dink, hulle die reg om vir God iets te sê. Ek as mens wat 'n skepsel is, het die reg om my vuilbare mond wat besoedel is, met al die vuil van hierdie wêreld in hierdie lewe, kan my mond oopmaak voor die lewende God. Sjoe. Vers 29 sê die verbygangers het hom gesmaad, terwyl hulle al hoof skud en sê, ha, jy wil die tempel afbreek en in 3 dae opbou, verlos jyself, wys ons hoe goed jy is. Kan jy jouself indink? Hoe skokkend is die mens nie? Hoeveel keer het ons al dinge gesê, wat kon bly het voor die Here? Verder sien ons,
Jesus het ook gesien die wat godsdienstig was, maar binnen hulle was die Satan gewees. Die woord van die Here sê vir ons, daar was die overpriesters en skrifgeleerdes, en hulle het om gespot, van vers 29 tot vers 31, ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Hier die godsdienstig is, drijf die spot met Jesus. Hulle versoek om, hulle is vol van die godsdienst, maar leeg van die God. Hulle het geen saak met God en sy gebod nie. Vir hulle gaan godsdienst oor mag, oor geld, gaan vir hulle oor aansien en eer, en jaloesie. Nou vriende, hierdie een tref bietjie diep. Want die verkeer het ons snel in ons levens godsdienstig opgedree, maar nie vlees gehandel nie. Verder sien ons, deur hier Jesus' oë, sien hy ook die wat moes sien om te kon glo. Hy sê in vers 32, laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons kan sien en kan glo. Jesus kyk vir die mense, en hier staan mense voor die kruis, en ek en jy so wens om dit te kon sien. En hulle sê ons sal sien, of ons sal glo as ons kan sien. Hy ook gesê, die wat sê, sien is glo, tref die nou redelik diep. Want eindelijk wys het wanneer die dubbelhartigheid, eindelijk wys het wanneer die ontrouheid van die mens, en die onwilligheid, om hulle volle vertrouwe op God te plaas. Het jy al ooit gedink, sien is glo? Was al ooit so'n bietjie ongeloof in jou hart gewees? Kijk, die Jesus dalk vanmorgen van die kruis af, na jou en my hart van ongeloof. Maar dan was ook die wat Jesus beledig het, die wat saam met hom in die kruis gehang het, sê vers 35, en sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, kyk, hy roep vir Elia, ag shame man, hy hallusineer, hy roep vir Elia. Ons sien hier Jesus hang in die kruis, en hy sien ook die wat Jesus verlaat het. Hier hang Jesus, en hy roep uit, Vader, waarom het u my verlaat? Hy sien in 'n oomblik, dat sy Vader van hom al weg is, en hier sy stoksiel alleen, van God en van mens geskei, en niemand gee om nie, en niemand is daar vir hom nie. Siels verlate, enkel en alleen, om die wereldse geskiedenis en jou en my lot vir ewig te verander. Verwyder van God en mens, maar hy doen wat hy doen, vol van hart, vol van liefde. Dan sien ons ook, daar was sommige wat gehoor het, maar nie verstaan het nie. In vers 34 sien ons die woord wat vir ons sê, en sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, kyk, hy roep vir Elia. Hulle hoor wat Jesus kwytraak, hulle hoor wat Jesus getuig, hulle hoor wat Jesus sê, en vir daar die man in die kruis langsom, tref dit diep, maar vir die res van die skare, hoor hulle, maar hulle vat het nie. Verkeer het ek en jy al die woord van die Here gehoor. Week op week, kom sit ons en ons hoor en ons hoor en ons hoor. Hoeveel keer het jy nog nie gedoen nie? Een van die wat gehoor het was die hoofman gewees, en God was nie baie beïndruk met hom, omdat hy hoofman oor 100 was nie. Hy was nie beïndruk met sy posisie nie, hy was nie beïndruk met sy aansien in die lewe nie, maar hier die man roep uit, waarlik, hy was die seun van God. Een enkeling, uit een massa uit, wat het raak sien. Hy erken Jesus vir wie hy is. Soveel mense het al die waarheid gehoor, soveel mense weet wat die waarheid is, maar min bemin om, min aanbid om, in waarheid, en in gees. Dan sien ons die Jesus, sien ook sommige wat om gevolg het, maar dit is nie klaar nie, hulle volg om van 'n afstand af. Hulle staan ver weg, want waar hulle ver weg staan, sê vers 40 vir ons, is hulle veilig, hulle is nie blootgestel nie, daar is nie risiko vir hulle nie, daar is nie gevaar vir hulle nie. Hulle is bang vir soveel dinge, bang vir soveel mense, bang vir soveel gevare. En hulle volg Jesus,
sonder enige risiko. Hulle volg Jesus met so min moontlik seer kry. Hulle volg Jesus met so min moontlik swaar kry. Hulle volg Jesus vir die seën en vir die aansien. En hulle bly op afstand. Want as jy naby Jesus kom, sal jy ook gekruisig word. Hulle kan daarom sê dat hom gedien. Hulle kan daarom vir hom sê hulle was dan nou en dan daar. Hulle kan daarom vir hom sê hulle kom nou en dan. Wanneer hy optree, dan sê by hom. Maar hulle is ver genoeg dat niemand hulle kan vastpen nie. En dat my nogal dink aan Getsemane. Daar was my enkeling wat by Jesus was. Die meeste van hulle was ver weg gewees. Hulle het hom gedien van een afstand af. Daarna by die hekkie. Daar waar hulle kan uitklip en lyk soos die wereld. En doen soos die wereld. En wees soos die wereld. Heer Jesus, kyk van daar die kruis af na hier die mense rondom hom. En hy sien van die wat hom volg op een afstand. Is disciples. En is skrikwekkend. Die soldate is nader aan die kruis as die disciples. Die Here Jesus sien ook sy familie. En vraag jou vandag die vraag. As die kruis van Golgotha vandag hier in die middel van Wonderboom gemeente moes kom staan. En Jesus hang aan die kruis. En hy kyk weg van die kruis af. Wat sou hy sien? Sou hy sien sommige van ons is te besig? Sou hy sien sommige van ons moes gedwing word? Sou hy sien sommige van ons gaan maar net saam? Sou hy sien as jy nie gebring word nie, was jy nie hier nie? Sou hy sien ons gee nie meer ons beste nie? Sou hy sien dat ons deel is van die wat ons vastspijker in die kruis, dier ons gedrag. Sou hy sien ons het nie meer berou vir ons sonde nie, sou hy sien ons het nie meer vrees vir God nie, sou hy sien nie, ons is hier omdat ons iets van hom af kan kry. Sou hy dalk na ons kyk en sien ons is deel van die wat hom beskuldig het. Sou ons dalk lyk soos een van die wat iets van hom wil sê. En is vir my verstommend, dat die mens wil filosofeer oor wie God is en wat God is, maar die God van die heelal, sê nie een woord nie. Sou hy dalk na ons kyk en sien dat sommige moet sien om te kan glo? Sou hy na ons kyk en sien dat sommige wil hom beledig? Sou hy dalk na ons kyk en sien sommige hoor, maar ons doen nie? Sou hy dalk vandag na ons kyk en sê, ek sien hulle volg my van ver af. Baie godsdienstig, dalk soldate, dalk disciples, dalk selfs familie, maar ver genoeg weg, dat daar geen prijs te betaal is nie. Dit het my diep getref, vriende, as die kruis vanmorgen hier sou wees, wat sou Jesus sien van jou en my? Wat sou Jesus se view wees van Wonderboom EG Kerk? Want hy kyk vanmorgen na die skare van Wonderboom. Sommige op afstand. Sommige dalk naby. Sommige dalk dienstknegte. Sommige dalk ongelowig. Jy is vanmorgen nog betyds. Gaan jy regtig die kans vat en uitstap? En net dalk is het te laat vir ewig. Kom ons buig ons harte. Kom ons bid saam. Vader, ons eer u vir u kruis. Ons eer u vir u liefde. En Here, wat ontnugtering is ons dink dat die kruis in hierdie môre hier in ons midde moet staan. Wat sou u sien, as u na my kyk? So Here, wees ons genadig asseblief. Kom lewer u die inspraak deur u gees. Raak ons aan in ons siele, Here, so dat hierdie woord diep sal vassteek in ons harte.
want dat U kan verhoog word en verheerlik word in en deur ons levens. Ons bid het in Jesus naam. Amen.